Die wenner vir ons gedigte afdeling, Karen Rafferty, vir die week 25 tot 31 Oktober met haar gedig Ek, die waarheid. Ek stap stadig deur die huis, soos iemand wat te lank geswyg het. My voete is kaal, my asem ruik na herinnering. Hulle noem my waarheid, maar ek is meer wond as woord. Ek het oor die jare geleer om in mense se oë te bly lê, totdat hulle hulself nie meer glo nie. Ek het liefgehad, ek het beskerm en ek het verraai. Vanaand ruik ek bloed. Die soort wat nie uitwas nie, die soort wat deur mure praat wanneer almal dink dis net die wind. Hulle dink ek kom vir hom, maar ek kom vir haar. Vir die een wat geswyg het toe sy moes praat. Ek sal haar nie straf nie, net onthou. Want selfs die waarheid kan moeg word van oordeel.